Welkom by ons video oor die verstaan van verbruikersaanvaardingskategorieë. Ons sal ondersoek hoe hierdie kategorieë, soos vroeë meerderheid, laat meerderheid en agterblyers, bemarkingsstrategieë en die aanvaarding van nuwe tegnologieë beïnvloed. Die vroeë meerderheid, wat 34% van verbruikers uitmaak, neem nuwe tegnologieë aan na die vroeë aanvaarders. Hulle is risikoafkerig, soek bewese sukses en validasie voordat hulle innovasies omarm, sterk beïnvloed deur massamedia en vroeë aanvaarders. Die laat meerderheid, ook 34% van verbruikers, is versigtig en dikwels ouer. Hulle verkies gevestigde norme en is skepties oor nuwe idees en vertrou op portuïerdruk en aanbevelings van vertroude laat aanvaarders. Agterblywendes, wat 5% tot 16% van verbruikers uitmaak, weerstaan verandering en verkies die status quo. Hulle is oor die algemeen ouer, minder opgevoed en het 'n laer sosiale status en neem slegs innovasies aan wanneer dit absoluut noodsaaklik is. Verstaan hierdie verbruikerkategorieë is noodsaaklik vir die aanpassing van bemarkingsstrategieë. Deur te erken waar verbruikers in die aanvaardingsspektrum pas, kan maatskappye nuwe tegnologieë effektief bekendstel en aanvaarding in verskillende stadiums aanmoedig. Die gedrag van agterblyers word gekenmerk deur hul afhanklikheid van inligting van ander agterblyers. Hulle is die laastes om nuwe tegnologieë aan te neem en wag dikwels totdat ou alternatiewe nie meer beskikbaar is nie. Deur die aanvaardingskurwe te identifiseer, kan bemarkers die behoeftes en voorkeure van verskillende verbruikersgroepe beter aanspreek. Hierdie begrip maak voorsiening vir meer geteikende strategieë wat suksesvolle produkbekendstellings en aanvaarding verseker. Dankie dat jy ons video oor verbruikersaanvaardingskategorieë gekyk het. Ons hoop dat hierdie insig jou help om effektiewe bemarkingsstrategieë te ontwikkel en die diverse verbruikerslandskap in tegnologie-aanvaarding te verstaan.